Welkom by die groot ontbyt. Skus, grappie tyd. Anyway, hier is ons nou saam met Aiden Pienaar. Ek weet dit is so lekker om jou hier te hê. Oh, Wat 'n amazing, thank you. surprise om sushi in die oggend op die stel te hê. Mens, ek voel soos iemand met 'n bo-gemiddelde inkomste net om hierna te kyk. Ja, ons bring hier sê hiernatoe vandag. Nou praat jy my taal. Aiden, wat gaan ons vandag vir die mense verduidelik? Okay, so dis bietjie van 'n sushi masterclass. Obviously is dit al klaar gerol, maar ons gaan hom bietjie klere aansit. Okay, so ons het 'n paar sousies hierso wat ons op gaan doen. Dit is eintlik van die restaurante van my restaurant af, almal van hulle. En ek sal vir julle wys hoe ons dit maak. Okay, maar die maak van 'n sushi. Dink ek 'n mens moet gaan leer om sushi te maak. Nie sommer Ja, nie sommer die elke man se broek nie. Nee, die hele ding van sushi in Japanees is eintlik seasoned rice. So dis oor die rys, dis al. Gaan oor die Ja, rys. dit gaan Mens oor die vergeet rys, dit, want ja. ons dink dit gaan oor die tipe vis. Is dit 'n salmon? Is dit 'n wat is dit? 'n Tuna of wat ook al. Dit gaan nie altyd daaroor nie. Dit gaan oor Dis die rys. Mense studeer omtrent 4 tot 7 jaar net om rys te doen. Net om rys. Ja. Ja, maar die Japanese leer staan. Nou so ek het dit nie gedoen nie. Ek kan glad nie. Ek kan glad nie rys kook nie. Dit is seker my downfall is rys. Rys. Ja. Nou vertel vir ons asseblief, hier het jy nou met 'n rol opgedaag wat reeds gerol is. Okay, so dit is basically ongesny. Dis nie gesny nie. Dis wel opeindig. Mens sit hom in 'n biesie Ja, in 'n riet. Ja, en dan rol ons hom. 'n rietmaatjie wat jy hom rol. Exactly. So die ding is van 'n California roll wat basically almal van hierdie is dis die mening kom van die rys wat buite is. Die rys is buite om in die California. Wat noem jy daai dan? Dis 'n rainbow roll. Rainbow, die kleure natuurlik, vleis en die pere. So rainbow roll is die vleis aan die buitekant, California roll is die rys aan die buitekant. Ja. So hierdie is die rys is aan die binnekant ook. Dis Of binnekant. aan die buitekant kind of. Met 'n bietjie vleis of Wat op die vis. aarde is in die middel? Dit is salmon, maar is gekook. Gekookte salmon. Ja, O, dis crispy. So die rou salmon buite en die gekookte salmon binne. Ja, maar ons gaan die boonste salmon kook met hierdie barbecue. Wat? Ja. Okay, maar wys vir ons. En dit is jou job daai. As jy nie om Ek gaan nou weer hierdie stel in die brand steek vir die tweede keer. So. Net so, okay. Ja. Terwyl jy dit doen, Hy hoef nou nie soos 'n braaivleis te lyk nee, hy moet. Hy moet donker wees. Even die avocado peer. Goeie perskus. Okay. Nou verduidelik vir ons, oei, daar maak hy 'n lang samurai swaard. Okay, so dit is 'n tradisionele sushi mes, baie dun en baie lank, okay. En ek maak hom nat want die rys is baie sticky. Okay. Ja, 'n sushi rys is 'n Thai rys, né? So dan sny ons hom en die water laat hom lekker glide, as ek so kan sê. Dan sit hy nie vas nie. Okay. Ah, ja, die rys is maar omdat dit so taai sit op 'n lem vas, jy moet hom nat maak. Ja, natuurlik, ja. So ons sny hom in 8 stukke. Okay, California roll is gewoonlik in 8 stukke. Die maki, daai klein rolletjie wat jy ken, is genoem maki. Dit is waar die Dis een met die Met die rys. groenigheid. Ja, met die rys binne-in. Die rys binne-in. Maar maki het ook die grasbesigheid wat Ja, maar buite hom. Maar buite. Hy's klein. Ja, hy is 'n klein nommertjie, ja. Okay. So, die eerste ding wat ons gaan doen, dis perfek. Ja. Alright. Ja, ek kan maar die onion ook doen. Dankie. Maak so. Okay. Kan ek net gou hierdie een bietjie draai? Okay, so hierdie is basically ek kan maar aangaan, dankie. En dan Hierdie is genoem ons vegan California roll. So dis net avocado peer in, wortels en komkommer. Okay. Regtig? Ja. Niks vleis nie. Ja, glad. Vegan of die budget weergawe, hang of jy daarna kyk. Ja. So dit is 'n spicy mayonnaise. So Japanese mayonnaise wat genoem is Kewpie mayo. Okay, dis bietjie soeter as gewoonlik mayonnaise. Maar ek dink dis die beste op die mark, regtig. Dit is lekker. Ja. Maar daai ding maak hom lekker soet. 'n Soetigheidjie by 'n sushi is altyd O, 'n dit lekker. is lekker en 'n bietjie soet en suur. Hoeveel gas het jy in die ding? Ek hooplik genoeg vir nog 3. Oeh, want ek's mildelik besig. Ek gaan ons. Daar is hier as hy. Ja. Dis fyn as ons nie. Okay, en dan hierdie is 'n teriyaki. Wat op dis? Hè? Ja. So teriyaki is basically soos 'n soja sous, suiker, mirin, rice vinegar wat gereduce is. Soos 'n balsamic vinegar tipe van I know, beginsel. Ja, jy kan maar so sê. Reduksie, Ja. 'n reduksie Ja, van 'n reduksie, ja. Dis 'n reduksie van. Die ding is as mens 'n soja sous reduce, doen dit baie stadig want dit raak bitter. Raak dit bitter as jy dit te vinnig doen? Ja, want dit brand, nê? Nee. Ja. Absoluut. Dit maak dit vir my sin. Hierso is crispy quinoa. So weet jy of julle weet wat quinoa is nie? Quinoa, is dit nie 'n gesonde besigheid nie? Dit is, ja. Maar ons kook hom soos rys en dan sit ons hom in, dan deep fry ons hom in olie. Ja, in olie. Ja. Dan raak hy baie crispy. So hy add 'n bietjie tekstuur. Okay. So ons gaan net daarop. Okay. Maar ek gaan gewig verloor as ek daai goed eet. Ja. Nice. Dis perfek, dankie broer. Okay. Ek het nou basies jou vlamblaser heeltemal leeg gemaak. Nee, Ek dis vra diep om okay. verskoning. Nee, dit reg. Okay, so dit is basically California roll, dan het ons spring onions hierso, net vir 'n bietjie vars kleur hierso. Okay. Ek gaan nou maar ophou. Ek bang ek maak hom leeg. Nee, dis amazing, dankie. Onthou, ek het gereformeerd groot geword. Jy moet altyd spaar en sleg voel oor alles. Nee, dit So is dis amazing. Okay. Dis hoe ons dit doen. Okay, So goed, toe maar. Ja, as daar opening is. Jy weet. Okay. So hierdie een is genoem ons salmon crunch roll. Obviously, want die salmon binne is gedeep fry, so hy's crunchy. Hy's crunchy. En dan kom Natuurlijk. maar Dit baie bou. Ja, kyk, hier is hier 'n gewone tipe van rainbow roll ook nie. Dis omdat hy nou so warm is buite, ja. En jy sal proe die wat jy nou gedoen het, gee lekker 'n smaak aan die avocado peer. Natuurlik. Amper 'n rokerige Ja, exactly, ja. So mense wat nie regtig van sushi like of die rou vis idee nie, dit is perfek vir hulle, want gewoonlik is al die vis gekook. As hulle nie die vegan opsie wil vat wat net groente en vrugte is nie. Ja, daai hele ding van strawberries en cream cheese, ek vang dit nie. Ek ook nie regtig nie. Daar's mense wat strawberries op sushi ook sit. Sit julle strawberries op sushi? Nee, glad nie. Ek Ek like dink dit ook nie, mens moet, daar's sekere goeders wat mens moet maar laat verbygaan. Maar wat gaan jy nou met die ander enetjie doen? Okay. Want ons tyd is eintlik al verby. Regtig. Okay, Ja. is dit. Okay, so hierdie is 'n dragon roll. Okay, nou is Nou is 'n bietjie haastig. Jy draak vriend vinnig. Ja. Nou is- Hoekom is dit dragon roll? Dragon roll, want hy het prawn in. Prawns. Ja. Ek neem aan hierdie is dit gekookte prawns, nie rou soos die salmon. Dis soos die salmon, soos hierdie salmon. Okay. Ek weet dis in Afrikaans salm. Ons sê nou maar net salmon, okay? Ja. Is dit regtig salm? Salm, ja. Ek dink ek het ooit salmon in Afrikaans. Salm rol. Okay. Ja. Salmon crunch. Hierdie is soos 'n batter. Wat is 'n batter in Afrikaans? Slaan iemand. Ja. Dis better. Nee, dis iets anders. Ja. So salmon crunch, crispiness. Okay. En daar's hy. Hy is fantasties. Daar's hy. Hierdie is ongelooflik lekker. Dit lyk na 'n wenresep. Dankie vir jou moeite. Jy sien julle bak hierdie in julle restaurant ook. Ja. Sê gou wat jou restaurant? Second Story in Sandton City. Second Story in Ja. Sandton City. Dis baie laat nie daar. Dis, Maar nou ja, baie dankie vir jou moeite, tyd en menswees. Natuurlik. Dankie vir jou hulp. Dankie. Daai is 'n vinnige draak. Ja. Dis ook dis hy weg. Ja, ek was nou in service. Definitief. Dankie, Aiden. Aiden Pienaar, daar's dit. Kyk hier, sushi. Moenie bang wees vir so 'n stukkie rou vis nie, hoor. As hy vars is, as hy nie vars is nie, wees bang vir hom. Maar hier is hy, mwah, delicious. Nou ja, baie dankie dankie. vir jou tyd en moeite. As ons terugkom net Waardeer na die advertensiebreek, dan kuier ons verder met nog nuwe gaste.